Vir almal wat met sterre in hulle oë rondloop, bied die Astronomievereniging van Suidelike Afrika, of ASSA, 'n geleentheid om meer van die hemelruim te wete te kom. Hulle het vandag Scopex, die jaarlikse teleskoop- en astronomie-expo in Johannesburg, aangebied. Volgens ASSA is Suid-Afrika 'n wêreldspeler wat astronomie betref en 'n paar voornemende jong sterrekundiges kon vandag ook hulle passie uitleef. Vir diegene met hul kop in die wolke, is Scopex, die jaarlikse teleskoop- en astronomie-expo, die plek om te wees. Dit het vandag by die Militêre Museum in Johannesburg plaasgevind en sterrekunde is blykbaar plaaslik baie gewild. Astronomie is 'n groot storie in Suid-Afrika uit sy eie krag uit. Bloot omdat dit so interessant is, omdat die heelal mense in verwondering laat en dit baie lekker is om na die sterrehemel te kyk. En sterrekunde is 'n baie effektiewe venster tot die natuurwetenskap in die algemeen. Die expo maak wetenskap interessant vir kinders, want hulle leer deur te speel. 'n Groot trekpleister hier is die camera obscura, wat donker kamer in Latyn beteken. Dit gebruik 'n lens, dit reflekteer alles buitekant na 'n spieël toe en die spieël reflekteer dit op die tafel. Soos jy kan sien, hier is alles wat buitekant gebeur. Jy kan hom hier bo kan jy hom draai, dan sien jy soos alles, hier kom die vliegtuig. Ja, dit is heavy interessant. Al wat jy nodig het om die stokperdjie te ontdek, is 'n passie vir die hemelruim. Ja, die heel eerste stap is bloot om op jou eie tyd na die sterrehemel te begin kyk. Dan moet by jou vraag ontstaan. Jy moet nuuskierig wees. En dan kan jy nou begin belê in toerusting. Jy hoef nie te begin met baie duur toerusting nie. Jou oë is die eerste goeie instrument. Daarna kry jy vir jou 'n verkyker en dan is daar 'n groot verskeidenheid van teleskope. Die meer ambisieuse astronome wat gereik het na die sterre, het ook die teleskope wat hulle self gebou het, kom uitstal. Daniela de Plooy, eNuus, Johannesburg.